Goeiedag en welkom by vandag se oordenking. Ek wil jou uitnooi kom lees saam met my vandag se teks, Matteus 13 vers 44 tot 46. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n skat wat in 'n saailand onder die grond lê. Wanneer iemand dit kry, maak hy dit weer toe. En omdat hy baie in sy skik is, gaan verkoop hy alles wat hy het en hy koop daardie land. As hy 'n baie waardevolle parel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het en koop die parel. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n handelaar wat op soek is na goeie parels. As hy 'n baie waardevolle parel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het en koop die parel. So, wat my uit hierdie twee verhale baie opval, is heel eerste dat die koninkryk van God nie opvallend is nie. In die eerste storie is dit begrawe, soos 'n skat. En in die tweede een is dit soos 'n waardevolle skat wat baie noukeurig uitgesoek moet word. Dis waarvan meeste gelykenisse in hierdie hoofstuk. Die koninkryk van God word ontdek. In die eerste gelykenis is dit onverwags. En in die tweede gelykenis is dit regtig nogal 'n proses om fyn uit te kyk en uit te soek. Ek wil graag vir 'n oomblik by hierdie realiteit stil staan dat die koninkryk van God nie voor die hand liggend is nie. Ek dink Jesus spandeer jy so baie tyd om die koninkryk van die hemel te verduidelik omdat ons nodig het om herinner te word dat al lyk die wêreld soms uit mergelind godsverlate, is sy koninkryk hier by ons. Soos 'n parel wat weggesteek is. Soos onsigbare gis wat in brood besig is en dit laat rys. Dit is heel eerste die belofte van die gelykenisse, wat oor en oor bevestig word. Dat selfs al is God se heerskappy nie altyd duidelik sigbaar nie, is dit nog steeds naby. Dalk is dit die belofte wat jy vandag weer moet hoor. God is naby. Dan wil ek tweedens stil staan by die kere wat hierdie realiteit dat God naby is, ons onkant vang. Ek dink aan byna elke volgeling van Jesus wat hy geroep het om hom te volg. Hulle was onkant gevang. Ek verbeel my dat hulle vir hulle self gedink het, wie? Ek! Dit was nie net hulle wat onkant gevang was nie. Die skare was ook. En ek verbeel my dat hulle ook gedink het, wie hy of wie sy? Praat Jesus met daardie sondige vrou? Eet Jesus saam met daardie sondige man? Raak Jesus aan daardie onrein mens? Mense was onkant gevang deur Jesus wat in sy koninkryk gewerk het. Die wetsgeleerdes was onkant gevang. Die Messias wat hulle verwag het, moes sekerlik die reëls verstaan en gehou het soos hulle dit gedoen het. En tog kom ontwrig Jesus keer op keer hulle idee van heilig en hulle beeld van God. Om te ontdek dat God naby is, is 'n ontwrigtende realiteit. As jy dit eers ontdek het, dan gaan jy nie maar net aan op jou pad soos altyd nie. God se nabyheid verander die pad wat jy stap en dit verander die planne wat jy maak. Wanneer ons agterkom dat ons buurt nie godsverlate is nie, maar dat Jesus hard aan die werk is om mense in die huis en in die straat en in die buurt reg om ons te verander, te genees en te red, is dit dalk verrassend. Dalk wil jy sê, wag hier, wag daar die huis, wag hier die land. God werk op verrassende plekke in sy koninkryk. In die gelykenis verbeel ek my dat die ou wat die skat ontdek het, gedink het, hoe gelukkig is ek? Dit mag verrassend wees
dat Jesus die mense geroep het wat hy geroep het. Maar hulle het ook sekerlik gedink, hoe gelukkig is ek? Dit mag ons ontkant vang dat God se koninkryk hier is, dat hy na by ons is. Ek wil nou sommer sê smack bang in die middel van al die oënskynlike goddelose godsverlate wêreld. Net hier roep Jesus steeds mense, ook jy en ek. Hy roep ons, ook jy en ek, saam met die ou in Matteus 13. En ek wil sê, ons moet ook soos hy sê, gelukkige ons. Hoe gelukkig is ons om te weet dat God te midde van kantoorpolitiek my 'n deelnemer aan sy vrede maak. Dat te midde van 'n kultuur wat net altyd nog meer wil hê en doen en wees, dat ek eenvoudig kan leef. Hoe gelukkig is ek om na my buurman te kan kyk as iemand wat God liefhet, in plaas daarvan om hom te sien as iemand waarmee ek moet kompeteer. Hoe gelukkig is ons om te glo dat God ons uit alle forme van donker roep en red en dat geen situasie vir hom hopeloos is nie. Hoe gelukkig is ons? Kom ons bid dat ons al hoe meer hierdie skat wat ons soms onverwags ontdek, ook al hoe meer sal uitsoek. Kom ons bid dit nou. Here God, almagtig, hoe gelukkig is ons om ons burgerskap in U koninkryk te kan hê. Help ons om al hoe meer U mag en U teenwoordigheid en U werk om ons raak te sien. Amen.